getting into our garden this morning. Ons kuier 'n bietjie saam met Willie Smit van die Asper Distra Tuinsentrum. Nou dit is winterkoue maande, maar dit beteken nie dat jou tuin nie kleurvol hoef te wees nie. So vanoggend gaan ons jou wys om 'n bietjie kleur in jou tuin in te bring. Willie, lanklaas vir jou gesien, meneer. Welkom terug hier by ons. Baie dankie, lekker. Yes, like it. Luister, ons gesels oor Cinerarias vandag. Die Cineraria plant, dis die wat ons hier voor ons sien. Vertel ons 'n bietjie meer van hierdie plant. Weet jy, dit is 'n tipiese winterplant wat in die winter groei. Baie maklik eintlik. Mense is baie keer ek dink dis nie nodig om bang te wees vir hom nie omdat hulle baie stories hoor oor hom. Ja. En dan die wonderlike van hom is mense kry hulle in fantastiese kleure. En ek sê hierdie tyd van die jaar, as jy mos lus vir kleur, dit kom ons net jou hart vinniger laat klop. Maak 'n mens beter voel, jy weet. Die koue is genoeg om jou so 'n bietjie depressief te laat voel, ja. En hulle kom in hierdie helder kleure voor. Daar is dan ook hierdie wat nie die wit in het nie, die wit ringetjie in het nie, en dan kom hulle ook in sagter kleure soos 'n ligte blou, wit, ligte pink. So ek dink daar's regtig vir elke smaak is daar iets om van te kies. Jy kry twee tipes, die dwergtipe wat ek nou vandag saamgebring het en dan ook die groter ene. En dan hierdie dwergtipe is baie geskik ook vir 'n pot in jou huis om dan vir jou huis ook daai ekstra kleur. So binne en buite kan jy so 'n bietjie kleur inbring. Maar ek kan sien hoekom dit is 'n baie sterk plant as jy voel aan sy blare, jy kan sien hy gaan die koue temperature weerstaan. Nou, kom, wys ons 'n bietjie hoe ons gaan plant. Wat ek meen, ek gedoos wat ons sê ons wil graag vir julle wys hoe om 'n bietjie kleur in te bring in die tuin. Ja. So wys ons presies stap vir stap. Hier is Johan, wat ons gaan doen. Hierdie is dan nou 4 saailinge in 'n houertjie. Okay. En al wat ons doen, jy haal hom uit. Dan is dit altyd goed om hierdie op onderste worteltjies bietjie los te maak. Okay. En jy sien hy het nou al amper gekompakteer daar. Ja, so jy wil hê hulle nou kan gaan ons dit nou eenvoudig in 'n lekker groot pot sit. Onthou altyd daar moet dreneringsgate in jou pot wees. Okay. Goeie potgrond beteken daar is definitief jy sal sien daar's bietjie sand in en hy moet dan net baie goed dreineer want hierdie plante is baie belangrik dat hulle goeie dreinering moet hê en ek gaan nou sommer al 4 in hulle sit. Okay. Jy weet 'n goeie tuinwenk is as jy dan nou plante in potte sit, soos byvoorbeeld as ons nou hierdie een het in die plastiese pot en ons wil hom oorplant, gaan altyd so ten minste die helfte of dubbel die grootte van die pot waarin jy hom koop in die kwekery. Okay. Dan die dag, dan het hy genoeg spasie in die pot om te groei en jy gaan sien op die ou einde gaan jy regtig net 'n wonderlike gelukkige plant kry. En kyk hoe mooi lyk dit nou. Kan 'n mens hierdie plante, ek meen ons daar's verskillende, ek meen die temperature wissel maar van so deur Suid-Afrika. Kan 'n mens dit oral plant? Is dit enige plek? Man, die slegte nuus vir die ouens in die Vrystaat is dat met hulle minus temperature waar ons ryp kry, kan hy nie buite groei nie. Okay. Hier by ons in die Kaap is dit 'n wonderlike tuinplant. Jy kan hom buite ook plant. Hy verkies semi-skaduwee. 'n Bietjie oggendson is reg, maar vir die ouens wat dan nou ryp gevoelige gebiede bly, is dit dan goed om dit as 'n potplant te gebruik. Ja. Baie lig, hy het baie lig nodig en soos ek gesê het, hy moet gereeld klam wees, nie te nat nie. Okay, so en dan gaan hy vir jou regtig hierdie gaan nog verdubbel in sy aantal blomme wat hy gaan gee. Yes. So 'n jy weet 'n goeie plant is dit wat blomvorming aanbetref. Dit lyk ongelooflik mooi en soos jy sê vir julle van die, in die Vrystaat sit hom aan binne die huis, net vra genoeg lig. Willie, baie dankie. Ek waardeer dit vanoggend. This is absolutely beautiful. Cinerarias, we're talking how to color up your garden throughout this cold winter months. But from the garden and color, we're going to fashion and color. Let's take a look at your winter trends.